Beatrix Vivier het bekend geraak in haar rol op Sterlopers en nou is sy terug op ons TV-skerms in die nuwe donker familiedrama Waterfront. Nou sy is hier om vir ons meer oor haar lewe en werk te vertel. Welkom Trix. Baie dankie. Dit is so great om hier te wees. Ons baie lekker om jou te gesels. So kom ons begin bietjie by die backstep. Sterlopers en Wiekie, dit is waar kyk net kykers jou leer ken het. Yes. Is daar enige ooreenkomste met jou regte lewe in die kollig en Wiekie se lewe? So Wiekie was 'n werklik waar 'n great intreerol vir my, juist omdat daar so baie ooreenkomste is in my en Wiekie, of tussen my en die karakter Wiekie was. Albei is dansers, albei is vrye skit performers en ja, al twee sukkel met die struikelblokke van wat dit beteken om 'n vrye skit kunstenaar in die land te wees. So dit sou die ooreenkomste vir my gewees het, en dan waar ons verskil is, in seisoen 2 besluit Wiekie dan dat sy het meer finansiële standvastigheid nodig. So sy tree dan uit die freelance performing wêreld uit en sy begin dan 'n besigheid. 'N klein theater waar sy vertonings opvoer en mense gaskunstenaars kry en so aan. En ja, ek is maar nog 'n die hard freelancer. Ja, wat maar met die rollercoaster op en af. Ek sit vandag hier en ek weet nie waar my volgende paycheck vandaan kom nie, maar hey. O, maar dit is daar. Maar ons weet waar jy vorige keer vandaan gekom het, Waterfront. Jy. So dit is nou ook te sien elke Dinsdag gaan om kyk net. Ja. En jy speel die onstabiele sussie, Kate. So vertel ja, is daar net een onstabiele suster? Ja, ek is soos ek nie benaat is, soos hierdie arme pa, hierdie kinders, wat het gebeur? Maar wat is die uitdagings wat kom met hierdie karakter? Ek dink dit was vir my, ek sal dit kategoriseer in twee hoofsaaklike uitdagings. Ek dink die een was vir my om werklik waar empatie te hê vir Kate, sonder om te oordeel. Om haar werklik waar te verstaan, wat het haar gevorm oor die jare, wat het veroorsaak dat sy die keuses maak wat sy maak. En dan aan die ander kant om ook okay te wees dat ek nie alles gaan verstaan en dat ek nie alles kan ontleed nie. Want soos wat ek en jy vandag hier so sit, ons maak baie keuses wat ons nou nie gaan weet hoekom ons dit doen nie, wel dalk oor 6 jaar met 'n ander perspektief en met ander maturity wat bygekom het, gaan ons dit kan verstaan. Maar jy moet as akteur baie keer ook okay wees om nie alles te kan ontleed nie. En ek is, jy weet, type A, ek wil alles, jy weet, blomme en ek maak so. So ja, en ek dan die ander uitdaging was vir my werklik, wat is eintlik positief, maar dit was 'n uitdaging om medespelers soos Rolande Marais en Milan Murray te hê. En soveel soos wat hulle vir my absolute rolmodelle geword het en vir my baie geleer het, is jy bewus dat jy saam met reuse speel. Ja. En jy is konstant gemotiveer om net om dit net bietjie next level. Ja. It's crazy en ek dink met sulke karakters moet jy regtig in diep delf, soos wat maak hulle bang? En ons is dit. So dis Halloween. Wat maak jou bang, Trix? Ek het net gesê Scream, die 90s scary movies. Dit is nou hele my hart. Ek is so jammer ons het jou nagmerrie laat waar word. Jy het nie 'n brief met jou. Nee. Ooh, nee, so ek het dit was regtig peer pressure toe ek in Science 4 en Science 5 was. Dit was 'n cool ding om jy weet so sleepovers te hou en dan scary movies te kyk. En dit was die tyd van Scream. Freddie Prinze Jr., I Know What You Did Last Summer, Halloween, al die weird, masker, mes. Scary. Ja. So daar goeders en dan spinnekoppe. En dan nou, Halloween, en dit is 'n terrible tyd vir jou, neem ek aan. Maar daar's ook lekkerte in dit. So, laaste vraag, tricks of treat? Treats. Goeie antwoord, goeie Tricks antwoord. Tricks is obvious, come on. Maar nou is het dan. Lekker. Baie dankie vir ons kom kuier, Tricks was baie lekker om hier te hê. Dit was die actrice Tricks Beweer. Maak seker jy skakel in vir Waterfront elke Dinsdag aand op Kyknet.